is ons afgedank omdat ons al weet om te vaksin. COVID-19 inentings is nog nie verpligtend nie, maar sommige maatskappye en nywerhede volg reeds 'n geen entstof, geen werk benadering. When they went to work, they were given letters that they are suspended until Monday for a formal hearing. So when they got there Monday for the formal hearing, they got letters that stated they are in violation of the farm laws and they are fired because of they don't want to take the COVID-19 vaccine. Hulle is aanvanklik geskuif na werkspersele ver van werkers wat wel ingeënt is. Indien daar nie genoeg werk is nie, geld geen werk, geen betaling beleid. Terwyl die meeste werkers op Kleinvogelvalleiplaas oor enkele maande ingeënt is, het Soralda Arends en 'n paar ander daarteen besluit. Ek het wel gesê, dis my liggaam, ek beskerm my liggaam solank ek dit nog kan doen. En niemand gaan vir my besluit oor my liggaam nie. En my God is my God en hy het vir my deur gekom. En ek verraai nie my God in dit terwille van mense dinge nie. Die werkers is voor 'n tugverhoor gedaag waar hulle gevra of hulle ingeënt is en indien nie, hoekom nie. Die plaaswerkers sê toe hulle by hul oortuigings volstaan, is hulle afgedank. Arend sê sy het reeds COVID-19 gehad en gebruik nou boererate om gesond te bly. Van al het jy inspuiting gekry, jy gaan nog steeds siek raak. En die dokter even kan vir jou 100% sê, maar as jy daar inspuiting môre is, hy ding, hy siek wat jy het, is hy weg. Eenie sê die plaaseienaar om kommentaar genader en is na prokureur verwys. Die het nog nie reageer op 'n reeks vrae wat soos versoek per e-pos gestuur is nie. Die saak is na Kusatu, die Menseregte Kommissie as ook die Arbeidsdepartement verwys.